Goeienaand kykers en welkom by nog 'n program van Kom Kuier Saam, waar ons met die mense van Macassar en omliggende gebiede saam kuier en luister na hulle stories. Vanaand het ons 'n besonderse persoon hier in die ateljee van ons. En dit is niemand anders nie as Abraham Maneveld. Abraham, baie welkom hierso by Kom Kuier Saam. Baie dankie. Is goed om u hier te hê. Nou, dames en here, Abraham is die voorsitter van Ward 109 Rolbalklub. Yes. Abraham en ook 'n stigterslid. Ja. So vertel ons 'n bietjie van Abraham, of soos hulle sê Awie, dis die bynaam, né? Ja. Awie, vertel ons 'n bietjie oor Awie, waar kom Awie vandaan? Waar is hy gebore en getoe? Okay. Ek is in 'n familie van 4. Ons is 3 broers, 1 suster. Ons het van tevore in Philippi gebly. Maar toe die ouers sterwe, is ons vir al 4 George toe verplaas na 'n kinderhuis toe. Daar het ek my skoolloopbaan het ek voltooi. Dit wil sê primêr en hoërskool Sekondêr. In 1969 is ek weer terug Kaap toe, Woodstock, 44 Pine Road, in 'n hostel. Daar het ek groot geword. Ek het later gaan werk by 'n insurance company, waar ek vir 10 jaar daar gewerk het. En in daai 10 jaar het ek toe my vrou ontmoet, snaaks genoeg, in Wellington, 'n klein dorpie tussen Wellington en Paarl, wat Newtown genoem word. Newtown, ja. Ja, ek het vir haar daar ontmoet. Goed. Ons het eers op die flette gebly, die P-flette, P1 nommer 5. Daarna het ek by Sonkem gaan werk. En Sonkem het toe vir my huis gegee, onder 3 Malgasstraat. Daarvandaan het ek vir my 'n huis gekoop in Rubensweg 73, waar ek tans woon. Okay. Waar ek tans nou woon. So, oom Awie sê vir my nou, ek wil 'n bietjie terugrol. Ja. Ek wil gou 'n bietjie terugrol. U het genoem nou daarso dat u se ouers het op 'n vroeë stadium met hulle afgesterf. Ja. En julle as kinders moes toe George toe gaan na 'n weeshuis toe. Julle al die kinders het nog saam gewees daai tyd. Ja, ja. En sê vir my hoe om wees te wees in daai tyd is mos maar 'n bietjie moeilik. Hoe het u gemaak om u te motiveer om u goals te achieve in die lewe? Ja. Wat daar gebeur het, ek was altyd die gunsteling, die blue eye boy. Okay. Ek het in 'n Rooms-Katolieke omgewing groot geword. So die nonne het guns, ek het guns by hulle gevind. Oh. So ek was al ewig op die hand gedra gewees. Wanneer 'n ander pak kry, het ek nooit pak gekry nie. Oh. En baie kere sit ek net stil, daar kom die non van agteraf en druk so lekker in my mond in. En dan die ander seuns het baie jaloers op geword. Hey. Dit was lekker met Maar ek is daardeur as ek al die gemotiveer dat ek gaan bo uitstyg in die lewe. Ek kon dit nie verstaan nie as kind, wat weet ek van uitstyg in die lewe? Verstaan nie? Maar soos ek sê, danksy die Here vir dit, vir my opvoeding, het ek baie ver uitgekom in die lewe. En Ja. Soos ek sê, dit het my goed gedoen om daar te begin, tussen kinders wat ek nie ken nie, en toe ek nou groter word, kon ek baie maklik in die gemeenskap inpas, wat ek ook nie ken nie. So ek het 'n grondbasis gehad, en nou kan ek saam met ander inpas en 'n lewe bou. Sê vir hom Awie, Klipfontein Mission Station, noem hulle hom ons daar Philippi. Ja. Het jy daai gebiede uitgekom en Ek het daar daar uitgekom, ja. Ja. Sjoe. Hulle noem dit mos die bos. Die bos, ja. Ja. Die bos. Ja. Wel, ek was nog te klein geweest om dit te weet, maar die nonne het my altyd terugverwys. Onthou net, moenie vergeet waar jou vertrekpunt was nie. Ja. So en u kom in Macassar en u kry u woon in die P-blokke en dan gaan u Magasstraat toe en Rubensweg nou uiteindelik daar wat u nou woon. Nou tans is, ja. Vertel my so 'n bietjie van die familie. Daar sê die woning. Okay. In die familie het ek vyf kinders. Right? Almal getroud. So ek is al oupa grootjie. Maar ek is so bly daarvoor dat my vrou altyd vir die kinders geleer. Dis nie ouma en oupa die nie. Dis ma en pa. So dit hou my nog jong. Ja. Dis Hou my nog jong. Hulle almal is getroud. So op die oomblik bly ek alleen, maar my vrou is afgesterf. So ek is alleen in daai groot stuk huis. So hier's nou ma en pa. En ma en pa nou. So sê vir my, van daar af, hoe het jy betrokkenheid gekom by rolbal? Goed. Toe ons op die flat gebly het, het ek vir Steven ontmoet. Hy was ons bure gewees. Goed. Ek ken toe vir hom. Nou is ek in Malgasstraat, en eendag het Steven my genooi. "Kom man, kom saam met my. Ek gaan ons rolbal speel." Ek het gedink, rolbal, wat is dit? Ek ken nie vir rolbal nie. In elk geval, ek het toe saam met hom gegaan en hy het my die sport geleer daarso. En ek het onmiddellik het ek 'n passie gekry vir die sport. Is iets om vooruit te sien. Ek het daai het ook geleer om te interact met jou medespelers. Almal is nie ewe goed nie. En dis waar Steven vir my geleer het en gesê, die sport het geduld nodig. En as jy stres het, daar's die balle. Werk jou stres af met die balle. Rol hom. Dan is jy van jou stres ontslae. En van daai tyd af na nou toe, u is nou die voorsitter van Ward 109 Rolbal Club. Yes. Sê vir my, die Rolbal Club, hoe lank bestaan die Ward 109 Rolbal Club? Reg, ons is nou van Junie 24 tot nou toe. Dit is so 'n jaar en nee, nog nie 'n jaar nie. Is ons besig met die klub saam. En ek is bly vir my bestuurspan wat ek het, wat dinge vir my baie maklik maak om die klub te bestuur. So sê vir my, hoeveel ledetal het julle nou tot dusver by? Op die oomblik is dit so 10 aktiewes, twee jong mense wat jonger as ons is, wat ook daar is. En dan het ons nou die spanne met die rolbal, ag, die rolstoele. Daar's omtrent so agt van hulle wat wag om in te kom, want die fasiliteite is nie daar om hulle te akkommodeer op die baan nie. OK. So ek het gedog rolbal is net vir ouerige mense. Nee. Gelukkig waar die rolbal is, die baan is op dieselfde lyn waar die mense om Shoprite toe loop. Baie mense staan stil en kyk en bewonder hulle. Baie van hulle moedig eintlik vir jou aan. "Pa, jy moet die bal so gegooi het. Ouma, jy moet die bal so gegooi het." Dan sê jy vir hulle, "Hoor. Wat jy maak is, kom in by die hek, dan kom speel 'n bietjie, kom rol net die bal." Kom rol dit. Ja. En ek wil vir u sê dat baie van die jong mense wat daar is, het gesê, "Joh, ek het nooit geweet of kon dink dat ek ooit so ook met die bal kan speel nie." En dit het soveel belangstelling gestel. Ek meen, ons het 'n baie stil audience. Toeskouers wat buite om die ding staan. Elke keer wanneer ons speel. Daar's mense daar en wat ons natuurlik aanpor, aanmoedig om te speel. So sê vir my, en speel julle teen ander klubs of ander mense of speel julle net of eers so onder mekaar teen mekaar met ons span? Nee. Ons het by die Helderberg en by Somerset West Clubs gaan ons gereeld speel. En laat ek nou eerlik vir u sê, weet dat hy wit mense was skoons verbaas. Is daar bruin mense ook wat die spel speel? Hulle was verbaas geweest. En hulle het ons oop arms geontvang. Ons het heeltemal tuis gevoel. Verstaan nie? Hulle het vir ons die meer fyne tegniek gewys hoe om rolbal te speel. En ek het met jou gedink, miskien sal hulle neus optrekkerig wees. Maar glad nie so nie. Hulle het ons totaal en al het ons gewoon geaanvaar. En ek wil vir u sê, die atmosfeer is fantasties, né? Nee? Ons speel nie net onder mekaar as ons bruinspelers nie. Hulle het ons selfs genooi. Om saam met hulle kompetisie te speel. Dit wil sê hulle verdeel ons op tussen hulle. En ek wil vir u sê dit was 'n fees gewees om saam met hulle te speel. Ek het baie geleer by hulle, hoor. Baie geleer. So sê vir my, in ander sportkodes oefen mense mos baie 'n rolbal. Wat se oefening doen jy vir rolbal? Kyk, rolbal leer vir jou, né? Nee? Jy moet jou knie buig en jou rug laat sak. Verstaan jy? En alles wat beweeg is die arms, jou knieë en jou rug. So, as jou eie saak as jy met 'n rugprobleem wil sit. Daar is plek om te oefen vir die knieë, vir die arms, die elmboë en Die rug. jou voetbewegings, as jy jou hele liggaam beweeg as jy rolbal speel. En dit is so interessant. Die tegniek lê daarin. Baie van die spelers staan sommer net so gebukkend. Dit gaan nie so werk nie. Jy moet alles gebruik om 'n sukses te maak en die doel daarvan is om daai bal wat jy rol om dit by die wit bal te kry. En dis 'n tegniek, hoor. Want die rolbal het 'n klein en 'n groot kant. Die klein kantjie lê 'n magneet in. Dit wil sê as jy wil die bal hê moet regs draai, dan moet die magneet aan jou regterkant wees. Rol jy om na die bal toe. Mense, vandaan word ek geleer hier oor magnete in die rolbal en hoe jy moet rol en knieë buig en arms uitstrek en al die goedjies wat ek nog nooit geweet het nie. Ek het mos maar rugby orientated. Maar hier leer ek vanaand nou 'n nuwe ding. Ek dink ek moet dit gaan uittoets. Nee, jy moet graag Kom kom. Awie, sê gepraat van doel. Wat is die doelstelling van Ward 109 Rolbal Club? Luister, ek sê baie keer ek het die rede vir die klub is om ons gemeenskap bewus te maak daar is iets beter as net geweld, drugs, drank en moord. As jy frustreerd is, kom speel rolbal en speel jou frustrasies daar af. Dis eintlik die doelwit daarvan, is om ons jong mense te vang uit die greep van hulle omstandighede. Kom speel rolbal en daaruit leer jy dan om ook respek vir ander mense te hê. Sodoende stig jy jouself en ons gemeenskap word 'n beter ene. So hoe word mense betrokke as jy daar na die kamera kyk daarso? As jy gou vir ons, hoe kan mense wat nou vanaand kyk na die program, hoe kan hulle betrokke raak? Reg? Al wat die maak is, jy weet maar wat die Ou Civic is, né? Nou net langs die Ou Civic het ons 'n rolbal baan. Wel, ons vra R125 per maand, want oors moet ons fondse kry. Maar een wat kos 'n bottel bier? Meer as R500 moontlik seker. Maar kom in. En kom word deel. Onthou net, dit is nie 'n ou mens sport nie. Dis 'n sport vir alle ouderdomsgroepe. Selfs vir jong dames ook. Kom in en kom geniet die spel saam met ons. By die Ou Civic, daar is die baan. En daar's geen entry fee nie. Jy moet net inkom by die hek, dan kom speel jy saam. Jy sal uitvind hoe jy dit self kan geniet. Ek waarborg dit vir u. Hulle sal dit baie geniet. En as jy lede wil aan mense wil aansluit by die klub, is daar enige fooi wat hulle daar moet betaal of hoe sluit hulle aan by die Ja, klub? Kyk, die aansluitfooie is R25 en R25 elke maand. Elke maand is dit R25. Ek is seker daarvan vir jou R25 se waarde wat jy belê in die klub, belê jy ook in jou gesondheid, want dis eintlik die doel daarvan, dat jy gesond sal wees aan die einde van die dag. Want al jou ledemate is dan in werking. Al die styfheid in jou rug, in jou knieë en in jou bene, dit verdwyn. En wat dit so lekker maak is, aan die einde van die dag, wanneer ons klaar gespeel het, dan jy is so vol lag en so vol vreugde vir dit wat jy daaruit geleer het. So oom Awie, as daar nou klomp mense kom aansluit en so, dan sekerlik, jy sê die bowlingveld is langs aan die ou Civic in Macassar. Ja. En die area is nie baie groot nie. Nee. Dink jy dat daar enige uitbreiding nodig is of is daar beplanning vir uitbreiding? Wat dink jy, sal Macassar 'n groter rolbalbaan moet kry? Dis eintlik my missie, want ek het nou in Somerset West en in Helderberg gesien. Die voordeel daarvan om op 'n grasbaan, dis heel verskillend van op die mat te speel. Want jy kan die bal net tik, dan rol hy. Maar op die grasbaan moet jy behoorlik uithaal en wys jy moet rol. En ek sal graag wil hê dat die councillor tog in hy rigting sal dink om vir ons 'n grasbaan te voorsien. Want op die oomblik kan ons sou die Somerset West en Helderberg wil graag by ons kom speel. Maar op daai baan gaan dit nie werk nie. Okay. So u sê dat julle is omtrent 10 lede en dat daar twee jong persone is van die 10. En dan wil u julle ook die baan oopmaak vir spelers wat in In rolstoele is, ja. So wat sal u nodig het om daai te kan doen? Kyk, wat eintlik is, kyk, ek het gesien daar by die ander twee klubs. Daar is off-ramps. Verstaan jy? Wat jy kan rolstoele kan ry tot op die veld. Sien, ek sal bly wees as hulle vir ons so iets kan voorsien. Om dit, hoe sê mense nou, friendly kan maak vir die disableds. Ja. Ons het in Woensdag met die councillor gepraat en hy is heel in sy noppies daaroor dat at least dat hy kon uitvind hoe dit noodsaaklik is dat daar 'n rolbaan baan moet wees en nie daai ding wat ons het by die Civic nie. Verstaan nie? Sodat die sport daardeur kan vorder. Onthou net dat my oogpunt is altyd dat die rolbal is nie net vir die ou mense nie. As hy jong mense inkom, dan kan hulle die Ward 109 klub verder vat. Maar dit alleen kan geskied as jy die regte baan het vir die mense. Ek wil 'n beroep doen op alle besighede hier in Macassar, omliggende gebiede. Mense wat hierdie program nou kyk, wil ek 'n beroep doen dat julle tog 'n draai maak by die rolbalbaan in Macassar, langs die Old Civic Centre, sodat hulle kan sien wat die manne en vrouens daar doen om te ontspan en hoe dit 'n plesier sal wees om deel te kan wees van die hele proses. Dan ook miskien om ietsie by te dra sodat die rolbalklub 109, Ward 109 rolbalklub 'n sukses sal wees vir die toekoms. Oom Awie, so sê vir my, kan mense Springbok span haal in rolbal of WP spanne of is daar Ek is so iets? seker daarvan. Ek glo dat elke sport het daai potensiaal. Gee vir ons die kans, gee ons die geleentheid, dan kan ons ook wys ons kan ook Springbok gehalte haal. Want ek glo daaraan dat daar's geen beperking dat jy dit nie kan behaal nie. Die geleenthede moet net geskep word vir ons. Dan kan ons dit maak. Gee vir ons soos ek sê, wanneer ons die regte baan het, kan ons heel moontlik ander rolbalklubs nooi, kry hulle kan ons op dieselfde status kom waar hulle is, kompeteer teen hulle, dan kan ons provinsiaal kan gaan, dan kan ons hoër gaan op in die leer om uiteindelik dan ook Springbok. klere te kan behaal. Abi, dan ook wil ek vra, as u nou moet dink, en ek wil nou 'n bietjie teruggaan, mense, ek wil 'n bietjie teruggaan, as u nou moet dink in die tyd wat u nou tot op uit George uit gekom het, in die Makassar se kant toe, Woodstock gedraai het en al die plekkies, wat was die motivering? Kyk, as ek nou moet terugdink. Kyk, ek was nooit 'n aktiewe mens gewees nie. Aan sport en dit goed nie. Ek hou daarvan om maar te kyk. Maar nooit self deelgeneem nie. En ek het vir myself gesê, soos die verlore seun het gesê het, ek moet hier opstaan en iets doen wat vir my tot voordeel sal wees. En ek het gesien dat er met my rondtrek het ek tot die besef gekom, een of ander tyd wil ek 'n positiewe bydrae lewer wherever ek ook moet wees. En hier in Makassar het ek gesien, rolbal is die ideale plek waar ek 'n positiewe bydrae kan maak, waar ek weer kan terugploeg in my gemeenskap, sodat hulle die vrugte ook kan pluk van dit wat ek ervaar het. Sê vir my, u is die voorsitter van die klub, ander lede wat saam met u op die klub is, as u sekretaris of u bestuur. Ja. As jy kan noem, miskien kan die mense daar ken van die bestuurslede en vir self wat hulle kan kontak. En is daar 'n kontaknommer wat hulle kan kontak om betrokke te raak? Op die oomblik het ek nou nie almal se kontaknommers nie. Maar ek ken vir Pasquali, Franso Pasquali. Hy is ook koördineerder. Dan is dit nou John Sinden wat die wys is van my. Dan is dit David wat er die tesourier is. En dan is dit Martha wat dan die sekretaresse is. En ek moet vir u sê dat sonder my bestuurs glo ek nie sou ek hierdie suksese behaal het nie. Want ek kan niks van myself toe eie nie. Niks. Want dis nooit ek nie. Dit moet altyd ons wees. Ons het dit gebereik. En dis my motto ook aan alle leiers. Moet nooit iets vir jouself toe eien wat nie joune is nie. Dit moet ons in, ons het dit gebehaal. Dis deur ons dat die ding tot stand gekom het en dis deur ons dat ons vandag die sukses daarvan kan hê. Pragtig gesê. Pragtig gesê. Oom Abie, is lekker om saam met u te gesels vanaand. Ons sê vir u baie, baie dankie vir die feit dat u tyd opgeoffer het om hier te wees. En dan ook vir Ward 109 Rolbal Club wil ons alle sterkte en voorspoed toewens. Ons vertrou dat hierdie program ook 'n rol kan speel, dat hulle kan uitbrei, nie net op ledetal nie, maar ook op die veld, die veld wat moet beskikbaar gemaak word, en ander goede wat vir hulle sal help om ander nader te trek. As jy net rugby, sokker, cricket, netbal, wat kinders van die straat afhou, die rolbal is die nuutste ene wat ek nou vanaand wat gehoor het, wat ook die mense kan dissiplineer om iets te bereik. Want een van die dae dan is alle kinders groot mense en ons moet hy dissipline het om ons huis te kan gaan onderhou. Oom Abie, nog 'n laaste sêetjie, kyk in die kamera daar en sê vir die mense wat u moet dankie sê en sê vir die mense wat u wil bemoedig, net wat u wil sê. Ek wil eers sê vir die gemeenskap van Makassar, baie dankie dat julle ons toegelaat het om 'n baan daar te kan hê, sodat ons ons sport kan bedryf. Baie dankie vir een en elke ene wat elke dag, elke keer wanneer ons rolbal speel rondom die veld, wat ons aanmoedig om die spel aan te gaan. Julle beurt kom ook. En ek nooi julle uit vanaand. Moenie terug staan nie. Kom join ons. En ons sal meer as oorwinnaars wees. Baie dankie vir julle hoor. Dames en here, ons het aan die einde gekom van vanaand se program van Kom Kuier Saam. Dit was baie interessant om te gaan verneem van wat jy als kan doen met 'n rolmal wat magnete in het en 'n groot kant en 'n klein kant en hoe jy dit moet rol en knieë buig en arms uitstrek en rug buig, en dit was lekker om dit te kan hoor en te verneem. Dit is u besluit. Die rolbalklub is hier in ons gemeenskap. Kom join hulle, kom kyk hulle, kom moedig hulle aan soos ander doen. Maar word part van Macassar se vooruitgang. My vraag altyd is, kan daar iets goeds uit Macassar uitkom? You be the judge.